Vandag gesels ek ook met een van die vrywilligwerkers by die organisasie, Sipho Bonele. Sipho, welkom by die eerste episode van Hart en Hande. Baie dankie, Mera. Vertel vir ons kykers 'n bietjie, hoe lank is jy al betrokke by hierdie organisasie? Ek is nou al 'n jaar en 2 maande betrokke. Ek het in November begin, 2024. En jy was nou vir 'n maand lank ook op verlof gewees. Yay! En sê vir my, hoe het jy jou verlof gevind? En vandag is die eerste dag wat die sopkombuis weer heropen het van 2025 af. Hoe vind jy vandag en hoe was jou verlof gewees? Wow, Mera, vandag het ek my skipper gevat en afgestof. En toe ek my weer kry, toe sê ek, sopkombuis. Very excited. So ek is excited, nou weer vakansie in die algemeen was baie awesome geweest, met familie tyd gespandeer. En ook Kersfees was awesome. Ons het 'n Kersfeespartytjie ook gehad met die sopkombuis met 1000 kinders. Dit was baie nice geweest. En wat het jy die meeste van die sopkombuis gemis op jou vakansie? Ooh, ek het al die betrokkenheid gemis en al die sop gemis. So die kinders, ons was so die sop uitdeel vir die kinders. Dat was baie Oh, nice. fantasties. En, Om te mis, maar ons is hier nou. en sê vir my, wat is jou grootste wens vir hierdie organisasie vir 2026? My grootste wens vir hierdie organisasie is om ons target wat ons stel vir die jaar, ons het tans nou 35.000 mense gevoer vir die afgelope jaar. Ons moet dit verdubbel. En ons moet uitreik vir nog gemeenskappe soos JCC Camp en Extension 8 en daar's nog gemeenskappe wat ook behoeftig is. So dis net fondse partykeer wat ons onder ons petrol moet ingooi, maar alles is nog 100, maar vir die jaar wens ek nog meer fondse insamel en meer gemeenskap uitreik. En al die doelwitte wat moet bereik word. Yes, en al die doelwitte moet bereik. Maar baie dankie vir jou kort onderhoud wat ek met jou kon voer. Yes. Ons gaan nou 'n bietjie gaan kyk hoe Sipho en 'n paar van die ander lede in die organisasie sop uitdeel. So sien vir julle buite. Ja.